Goeiedag en welkom hier by ons oggendoordenking tyd saam. Dankie dat jy saam kuier. Is lekker om jou te hê. Dankie vir jou kommentare, jou likes, jou shares en as jy op YouTube kyk dat jy die klokkie druk en dat jy subscribe druk. Ons waardeer dit en soos jy weet, ons is hierdie week besig met die tema die soeke na wysheid. Hoe lyk dit wanneer ek en jy soek na wysheid? Hoekom moet ek en jy soek na wysheid? Hoe verkry ons dit? Hoe leef ons 'n lewe van wysheid? En jy sal sien gister en vandag spandeer ons tyd hierso in Spreuke. En Salomo ken ons in die Bybel as een van die seker die wysste man wat ooit geleef het, die man met die meeste wysheid. En as jy kan onthou, God kom na hom toe en hy gee vir hom die opsie, hy sê soek jy groot rykdom of soek jy wysheid? En dan kies hy wysheid. Die mooie van dit is, hy kry die wysheid, maar God vergoed hom ook met die geld. So hy sê vir hom, omdat jy wysheid kies, omdat jy kies wat reg is, gaan ek vir jou altwee gee. En het maar net iets van, met mag en krag, sonder wysheid, is 'n probleem. En ons sien dit in die wêreld, nê, waar mense baie geld het en krag het, maar waar wysheid ontbreek, goddelike wysheid, ontbreek, is daar regtig net afvalligheid, is daar terrible, sondige goed wat aangaan, goed wat in die donker te gebeur. En dis hoekom God sê, as jy wysheid kies, sal ek jou vergoed met soveel meer, en dan sal ek jou in staat stel om dit te kan doen. Goed, so, ons is daar in Spreuke 8 vers 11 vandag, en dit sê, want wysheid is beter as korale, en al die kleinode kan daar nie meer vergelyk word nie. Hy sê, wysheid is beter as korale. Dit is 'n skatkis wysheid vir my en vir jou. Hy sê, beter as enige, die Engels sê mooi, is 'n gem. Dit is beter as diamante, dit is beter as enige iets wat ek en jy aardse dinge kan kry. Wysheid is 'n ding wat my en jou in staat stel om die regte ding te doen. Wysheid is dit wat ons help om ons verhoudinge skoon en rein te hou. Meer as dit, wysheid is die ding wat maak dat ek en jy bly God dien, dat ons in sy diens staan, dat ons in verhouding met hom staan. Wysheid is die ding wat vir ons sê hoe ons onsself aanwend vir sy koninkryk. Sonder wysheid is ek en jy rarig nie veel beter af as enige ander persoon nie, maar goddelike wysheid wat in my en jou lewe begin inwerk, maak dat ons beter besluite neem, maak dat ons beter verhoudings het, maak dat ons mense beter hanteer, maak dat ons mense met meer liefde hanteer. Wysheid is rarig amazing ding om te, en daarom kies Salomo wysheid, en die mooi van dit is, wanneer ek en jy in ons lewe wysheid kies, wanneer ek sê, Here, ek bid vandag vir wysheid bo alle dinge, dan sê die Here, dan voeg hy soveel meer tot ons lewe by. Nou ek kan nie vir jou sê, as jy vandag vir wysheid bid, jy gaan 'n klomp geld kry nie, ek is nie daai prediker nie, asseblief nie. Maar ek wil vir jou sê, dat wanneer ek en jy vir wysheid bid, is die uitvloeisel daarvan, soveel meer as wat ek en jy ooit kan indink. Ek glo die Here seën ons, wanneer ons hom vra vir goddelike wysheid, en daai wysheid is iets van, Here, nie my wil nie, nie hierdie sondige mens met sy natuur, hierdie liggaamlike afvallige mens nie, maar u wysheid. Dis nie my wysheid nie, is wysheid van God af, wat my in staat stel vir goed. Ek weet nie van jou nie, maar ek het al besluite geneem in my lewe, en as ek terugdink daarop, dan dink ek, dit was nie ek nie. Ek kon nie hierdie op my eie saam sit nie, ek kon dit nie self uitfigure nie, dit is onmoontlik. Ek moet die hand van God daarin sien. En dan kom ek achter, dit is goddelike wysheid wat my lei in haar omstandighede. So kom ek en jy bid vandag, ek gaan saam met jou bid, ek wil ook meer wysheid hê. As dit jou gebed is, bid saam. Vader, ons sê vir jy dankie, Here, dat ons u kan kom vra vir enigiets. Here, jy is 'n goeie vader en jy sê, jy weet wat die kinders nodig het. En meer as dit, Here, ons weet, dit is jy wil, Here, en dit is jy begeert om ons te seën met wysheid, Here. Jy wil hê ons moet daarvoor vra. En daarom, Here, kom vra ons jy vanoggend vir wysheid, Here. Ons vra dat jy ons sal volmaak met jy wysheid, Here. Here, wat ook al daarvan af uitvloei, wat ook al extra's boop dit, is absolute bonus, en ons sê vir jy dankie daarvoor, Here. Dankie vir jy groot genade, maar dankie ook vir jy wysheid. Dankie vir die wysheid wat ek en allemaal wat vandag saam kyk, Here, dankie vir die wysheid. Ons claim dit, ons vat dit, ons sê vir jy dankie daarvoor, Here. Dankie dat die wysheid van jy goddelike wysheid in ons lewe regtig kan raak gesien word. Dankie dat ons dit kan aanwend en 'n verskil maak, Here. Ons eer dit daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer. Jy moet 'n fantastiese dag verder. Ek sien uit om jou môre weer te sien. Totsiens. Trots geborg deur Evergreen Turf.